Dis Anders Visser van die Oudtshoorn Courant. Maandag 7 December. Ek is hier op die pad tussen Oudtshoorn en Mosselbaai waar het 'n Toyota bakkie 'n kudu ooi getref het. Die mense het hier bo van Mosselbaai se rigting af om 'n draai gekom. Toe die kudu hier oor die pad gespring het en voor die bakkie beland het. En die bakkie het hom getref. 'N redelike ernstige skade opgedoen. Die bakkie is reeds weg met 'n insleepdiens. Maar die nooddiens en die polisie is hier op die toneel. Net om te wag vir Cape Nature om die kudu te kom haal.